Vrienden, goeiemorgen. Dit is vrijdag die 9 juli, koffiekeier 470. En soos ek gister gesê het, gesels ons dan vanoggend door Romeine 14, en daar die hele hoofstuk. Nou, in hoofstuk 14 fokus Paulus op een baie specifieke probleem wat daar in die gemeente van Rome was. Hierdie konflik tussen die sterkes in die geloof, soos wat Paulus hulle noem, en die wat swakker is in die geloof. En in die eerste 12 verse skryf hy dan nou in die algemeen daaroor, maar in die tweede perikoop praat hy dan in baie meer detail oor precies wat moet hoort hulle doen. Nou, as die mens die gedeelte deurlees, ek gaan nou net so van vers 13 af lees, maar die eerste 12 verse sien ons dat Paulus vooral met die sterkes in die geloof praat en dan vir hulle sê, wat beteken dit dat julle die wat swakker is in die geloof moet verdra? Dat julle hulle moet aanvaar, sonder om met hulle te stry oor hulle opvatting wat van die sogenaamde sterker is verskil. En dit beteken natuurlijk nou nie dat hulle net al hulle opvattings moet aanvaar en sê, maar dit is reg en so nie, dit gaan daaroor dat hulle dat mens moet aanvaar, maar nie noodwendig die optrede dan nou daarmee saam nie. Die swakkes in die geloof waaroor Paulus hier geskryf het, is mense wat bijvoorbeeld nou net groente geëet het. Ek kan persoonlik nie denk dat iemand net wil groente eet nie, maar dit is een baie persoonlike saak natuurlijk net. Daar was ook ander wat gesê het, maar weet jy, ons hanteer ons werkers op een bepaalde manier. En dan was daar ander wat gesê het, maar vir ons is sekere feestdae en daar belangriker is ander. En die sterker is in die geloof, waarvan Paulus natuurlijk ook een was, hulle het alle soorte kos geëet, hulle het gesê, ach, daar is nie reg belangriker daar as ander daar nie. So op die ouwe end het Paulus dan nou vir hulle geskryf en sê, maar moet nie ander beoordeel of veroordeel op grond van die feit dat hulle anders is as jy, of anders dink oor bepaalde aspekte van die lewe as jy nie. En dan sê dan ook vir die swakker is, en julle moet nou nie die ouens wat, soos hy dit noem, sterker is in die geloof, verag omdat hulle dalk hulle dan nou nie steer aan een klomp goed nie. En op die ouwe van Paulus eindelijk maar net sê, aanvaarding van mekaar en in hierdie in liefde saamlewe waarvan ons in Romeine 13 gelees het, dis baie belangriker as dat die mens noodwendig een argument wen. Nou, in 1 Korintiërs 8 tot 10 het Paulus natuurlijk oor een soortgelijke probleem geskryf vir die gelowiges in Korinthe, hoewel het in Korinthe meer gegaan het oor heidene wat nog aan sekere heidense gebruike vastgehou het, terwyl dit in Rome lyk dit vir ons baie meer gegaan het dan dan nog van die gelowiges uit die Joodse afkomst is, wat sterker vastgehou het dan van die Joodse feestdae en hulle gebruike en so aan. En dan sê Paulus, maar weet jy, dit gaan nie oor hierdie goed nie, want in Christus het ons een nieuwe lewe gekry, maar moet nie mekaar veroordeel nie, moet nie mekaar karring nie, moet nie vir mekaar vertel, maar jy is beter of jy is slechter nie. En is het nogal eindelijk vir my jammer vriende persoonlik, dat die vertalers en dat Paulus die woorde gebruik, swakker en sterker in geloof, want ek dink nie dit gaan daar oor nie. Ek dink dit gaan oor een perspektief wat van mekaar verskil. Maar dan sê Paulus in hierdie gedeelte, allemaal moet toegelaat word om tot eer van die Here te doen waaroor hulle oortuig is, wat hulle reg is natuurlijk binnen die breë riglyne van die woord, want het gaan op die ouend oor hom en hom alleen aan wie ons moet rekenskap gee van ons lewe. En let daarop dat Paulus die regterstoel van God eindelijk gebruik as 'n motivering vir hoekom mense eerder hulle eie doen en late moet ondersoek as wat hulle noodwendig ander mense se lewens nou fyn kam om te kyk wat is nou verkeerd en wat is fout daan. Kom ek lees saam met jou in Romeine 14, daar van vers 13, dan nou. Paulus sê, laat ons mekaar dan nie meer veroordeel nie. Neem julle liever voor om niks te doen wat jou broer kan aanstoot gee, of tot te val kan bring nie. Omdat ek die Here Jesus ken, weet ek, en is ek daarvan oortuig, dat niks van self onrein is nie. Baie belangrike woorde wat Paulus hier vir my sê. Maar hy sê, as iemand iets as onrein beskou, vir hom is dit dan onrein. As jy met wat jy eet jou broer aanstoot gee, leef jy nie meer volgens die liefde nie. Moet nie deur wat jy eet iemand vir wie Christus gesterf het, laat verlore gaan nie. Moet nie dat die goeie wat jy het, een slechte naam kry nie. Die koninkryk van God is nie een saak van eet en drink nie, maar van gehoorsaamheid aan God. Vrede en vreugde wat die Heilige Gees ons gee, wie op hierdie manier vir Christus dien, geniet die guns van God en die achting van mense. Dan sê Paulus, laat ons dan beijver vir die dinge wat die onderlinge vrede en opbou bevorder. Moet nie oor kosse afbreek maak in die werk van God, die alle kosse is rein, maar as jy dier wat jy eet vir iemand anders aanstoot gee, dan is dit goed om dalk dit te vermy. Moet nie, dit is goed as die mens die vleis eet of wijn drink of enig iets wat jou broer laat strykel nie. Dit gaan daar oor, kan ek hier myself onderbreek, dat Paulus sê, hierdie goed moet nie vir ons weghou van mekaar af
en ander van God af nie. Dan sluit hy af, hy sê, laat jou oortuiging hier oor een saak tussen jou en God wees. Gelukkig is die man wat hom nie hoef te verwyd oor wat hy hom veroorloof nie. As iemand echter twyfel en toch eet, is hy klaar vir oordeel. Enig iets wat mens nie uit geloos oortuiging doen nie, is sonde. Nou vriende, baie interessante gedeelte, en ons kan nogal baie lang daaroor praat, want baie mense het nogal vraag oor wat doen jy nou, waarmee jy gemakkelijk is, maar wat ook vir jou vir meer gelovige probleem kan wees, hoe hanteer mens dit? In hierdie perikoop sê Paulus dood eenvoudig, dat die belange van medegelowiges swaarder moet weeg as jou eie opvattings. Vooral oor die goed wat half op die periferie lê, hierdie goed oor eet en drink en wat te feeste jy vier en so, dis mos nie kernsake van ons geloof, dis randsake. Maar Paulus sê, moet nie dat hierdie randsake selfs vir jou broer of sister dan nou een probleem raak nie. Moet nie aanstoot gee dier die manier waarop jy optree en dat jy so ander tot de val bring nie. Alhoewel daar intrinsiek niks verkeerd is met bijvoorbeeld hoe jy feeste vier of hoe jy, wat jy eet en wat jy drink nie, per se daar is niks meer verkeerd nie, maar wanneer jy dit afdring op iemand anders wat daar of wel een probleem daarmee het, dan sê Paulus, dan trek jy een streep dier die liefde, soos wat het in hoofstuk 13 dan ook uitgespel is. Nou Paulus koppel hierdie lewe voor God en die lewe in die gees aan die lichaam van Jesus Christus, en hy sê, op die oomblik is die lichaam van Christus, die eenheid in Christus, is belangriker as individue se gedagtes en so aan. Kan ek dit op een manier vanoggend probeer saamvat? Ek weet, so klompie jare terug was hierdie color festivals, moes nou groot mode gewees, by die skole, waar die kinders mekaar met allerhande kleerpoeier verf gooi, en dan is hulle daar in die water, en dit is regtig 'n kleerfeest. Nou, ek onthou dat by geleentheid iemand vir my gesê het, maar weet jy waar kom hierdie fees vandaan? Dit kom eindelijk van een of ander Hindoe fees af, waar dit die gebruik was en so aan, en daarom mag ons dit nie doen nie. Nou, ek verstaan dit, en ek besef dat die fees dalk een ander oorsprong gehad het, as hoe ons dit by ons skole ingerig het. Maar op hierdie manier, dis nou een van die goed wat die ou sê, maar wat doen jy wat iemand aanstoot gee, wat iemand dalk wegvat van Christus af? En wat doen jy wat die mens sê, maar weet jy, hierdie ding het ek regtig nie 'n probleem mee, want God het reeds vir my gesterf. Nou vriende, ek gaan nie vir jou sê wat jy moet doen en hoe jy moet optree nie. Dit gaan ons nou maar oor, mag jy 'n drankie drink terwyl jy weet daar mense is wat dalk 'n probleem het met alkohol. Ek dink elke persoon moet vir hom of haar hierdie saak mooi uitmaak. Maar op die ouwe het sê Paulus, die manier waarop ons dit doen, moet mense nader aan mekaar bring en vooral moet mense naby aan God hou. En ons moet met die verantwoordelikheid leef. Ek hoop hierdie gedeelte help jou so bykie. Morgen gaan ons gesels oor Romeine 15 en 16 sommer. So lees daar die gedeelte deur. Romeine 16 is een gedeelte waarin Paulus eindelijk net ek om groete boodskap oordra. Maar interessant om die name te sien vir wie hy groete boodskap oordra. Ek sal morgen iets daar oor sê. So lees vandag asseblief Romeine 15 en 16. Ek het so een verrassingkie in vir dink wat ons van volgende week af gaan doen. Maar ek sal morgen dalk so ietsie meer daar oor sê. Kom ons sit staan so, dan bid ons saam. Vader, wanneer ons vanmorgen ook so met die see wat in die agtergrond dreun voor die stil raak, dan raak ons opnuut bewus van die grootheid, die liefde, die genade in ons levens. En Here, daarom is ons gebed dat U ook vir ons sal help om in die klein goeitjies wat ons doen, die manier waarop ons leef, wat ook verskil van 'n broer of 'n suster in die geloofsin, dat ons mekaar in gedagte sal hou. Dat ons mekaar sal help om dieper in 'n verhouding met U te leef en nie aanstoot te gee nie. Here Jesus, dankie dat U ons vrygemaak het. Dankie dat U ons vrygemaak het van allerhande wette en dinge wat ons moet onderhou en dat ons eintlik hierdie vryheid kan gebruik om voluit te leef. Maar gee Here dat ons dit altyd met verantwoordelikheid sal doen. Seën vir ons vandag, Here, wil U Uself verheerlik ook in en deur ons lewens. En dit bid ons, Here Jesus, net in U naam. Amen. Ek hoop jy het 'n baie, baie lekker dag verder. Ek voel lus om die hele dag sommer net hier by die see te sit. Maar ongelukkig gaan ek dit nie kan doen nie. Daar is 'n bietjie werk wat gedoen moet word. Ek sal vir jou morgenoggend weer sien. En hopelik het jy steeds 'n goeie beker koffie in die hande. Mooi loop en 'n lekker dag vir julle.